Die grootste ding is dat wat ek die gemeenskap wil sê, is dat hulle moenie vergeet wat se finansiële input deur Kattie se platform vir die dorp bring nie. Ons bring vir die economical boost, is dit groot. Ek het nou onlangs het ek vir ons komitee net so 'n klein so summary gemaak. Die stalletjies wat ons hier het en daai mense wat geakkommodeer word by die B&B, wat hulle kostes vir hierdie dorp inbring. En dis amper oor die 800 000 rand net vir daai 7 dae. Nou kyk ons nou net die stalletjies wat ons huisves, wat moet akkommodasie kry. Ons praat nie van die etes, ons praat nie van ek het 'n waslap vergeet, ek het 'n tandeborsel vergeet, ek stap hier in en ek gaan koop vir my rooi wyntjie of ek gaan by Spar en koop vrugte en ek gaan ek een of twee mense word siek en ek gaan hospitaal doen. Ek praat nie eens daai expenses nie. Nou en die grootste ding is, ek praat eens nie van die service stasies nie. Die petrol wat moet gevul word, die petrol wat gevul word vir die deurlopend van die week wat teruggaan nie. Dit is 'n massiewe platform vir die dorp, vir die economic, kan ek sê, 'n plus wat ons bring vir die dorp. So die gemeenskap moet dit nie vergeet nie. So if they don't come, as hulle nie kom na hierdie event toe nie, dan gaan daar minder stalletjies kom en minder stalletjies meen minder mense vir die dorp, minder voete, minder besigheid. Groter mense, baie meer mense, baie meer opportunities vir hulle. Die SMEs wat ons gebruik vir plaaslike, soos die skoonmaakwerk en die securities, beveiliging en so aan, is al klaar 'n groot som per dag wat ons weggee en dis vir plaaslike mense. Die general werkers wat ons aanstel vir gedurende vir 2 weke voor die skou en die skou gedeelte, moet ek sê ons spandeer amper plus minus 21 werkers wat ons mense wat ons werk gee. So ek dink daar werkskepping is daar so, die input wat ons bring vir die economical input vir die dorp is daar so. So die is 'n helpende hand vir munisipaliteit, vir die dorp. So maar sonder die gemeenskap se opkoms is alles te vergeet. En dit is hoekom ek klem lê. Baie dankie dat julle hierdie inisiatief wat is vir julle geskep het, kom ondersteun.